Die evangelie van Jesus Christus is nie die boodskap van aanklag, skuldgevoel en veroordeling wat jou lewe verwoes nie. Die evangelie van Jesus Christus is ook nie die boodskap wat handel rondom hoe hard jy vir God moet werk en wat jy alweer vir hom moet doen nie. Die evangelie van Jesus Christus is die wonderlike boodskap van God se ewige omhels van die mensdom waarin jy in vryheid kan wandel en ook in vrye kan leef. Die evangelie van Jesus Christus, die boodskap van God se aanvaarding van die mensdom, waarin die natuur wag met sy halsende verlange vir mense om te sien hulle is nie niks nie, maar liefgehê en gekoester deur die Here. Die evangelie is die boodskap van God se genade. En dit is waarom ons deur die genade Lief. Allei, goeiemôre. Welkom aan almal. Dis 'n groot seën vir my om vandag met julle te kan gesels. Vandag wil ek graag 'n bietjie praat oor die verjoodsing van die Christelike geloof. Nou, baie van ons kan dink dat die Christelike geloof het sy oorsprong van uit die Joodse geloof en die Joodse oortuigings want die Skrifte was gegee, die Ou Testamentiese wette was gegee. Maar vandag wil ek praat oor die beëindiging van die verjoodsing van die Christelike geloof sodat ons kan sien wie ons werklik is in Jesus Christus. Ongelukkig is daar 'n tendens, almal van julle het miskien nie met dit te doen gekry nie, maar ek kan vir jou sê jy sal met dit te doen kry eendag of ander tyd. En hierdie tendens en hierdie neiging is dat mense begine terugval of 'n vermenging van Joodse gebruike het in Christenskap waar hulle sekere feeste weer begine onderhou en ehm um, hulle, hulle is baie opgetrek met die Jode as 'n volk ensovoorts. en so voort. Sen ek wil graag gaan kyk na dit vanuit 'n skriftelike perspektief. Met die gevolg ons dat ons gaan gesels oor die herskepping van 'n mens, die herskepping van 'n mens. Die van julle wat nou al ge, na geruimteid na my luister sal weet, die boodskap wat ek verkondig handel oor die herskepping van 'n menslike liggaam as die fondasie van redding. Nou dit is nie 'n boodskap wat baie bekend is eers in die kerk nie, maar dit was die boodskap wat Paulus gepreek het en waar waarom die vroeëre kerk gehandel het. Dit was waaroor dit alles alles gegaan het. Dit gaan oor die herskepping van die menslike liggaam, 'n nuwe skepping. Wanneer ons dink aan nuwe skepping, dan dink ons soverkeer net aan die uh die gees. Hierdie ou lyf van my gaan tog nooit herskep word nie. Waarvan praat jy? Die Here het eendag 'n een skepping gemaak en hierdie skepping is besig om te vergaan en uh die meeste van die ouens dink dan is daar vir ons 'n plekkie in die hemel daarvoor toeberei en hierdie skepping gaan in elk geval tot nie alles gaan verbrand, uh, daar gaan niks oorbly nie en dan gaan my gees hemel toe en dit is nou maar waaroor die hele ding nou gaan. Nou ek wil vir jou sê dat dit is nie waaroor dit gaan nie. Die waaroor die hele evangelie van Jesus Christus gaan is die goeie nuus dat die skepping wat God nog altyd in gedagte gehad het, plaasgevind het toe Jesus Christus uit die dode uit opgestaan het. God het toe dit wat hy regtig wou maak en wou doen uh voortgebring. En uh, hy het dit voortgebring vanuit 'n mens, Jesus Christus. Hierdie mens Jesus Christus was gebore uit 'n gewone vrou, Maria. He, he was born of a woman sê die Bybel in Galasiërs. And he was born under the law. Uit miskien nie 'n fisiese pa gehad nie, die Gees van God het boonnatuurlik uh 'n bevrugting daar bewerkstellig deur die woord van God wat dan nou kom manifesteer dat hierdie profesie en Jesus Christus het voorts gekom. Die Bybel sê die Heilige Gees het gekom en hierdie uh, swangerskap bewerkstellig deur die skepingskrag van God. Maar toe Maria geboorte gegee het, was Jesus gebore uit 'n vrou. Hy was gebore uit 'n vrou. Hy was 'n Jood volgens die vlees was hy 'n jood. So God het gekom en 'n jood geskep en hierdie jood, hierdie man Jesus was dan nou in was dit was geprofeteer dat hy die redder sou wees. Hoe dit sou plaas, want is dat hy sou sterwe aan 'n kruis en dan sou hy opstaan uit die dode. Hierdie opstanding uit die dode en dan sekerig goed tot gevolg gehad. Toe Jesus sterwe, toe sterwe hy as Jood. En hy het die sonde van die Jood en die sonde van die heiden op hom geneem en hy sterf as eintlik die beste manier om te sê waar waar waarvoor wat hy gesterf het as was as sondaar, alhoewel hy nie 'n sondaar was nie. Hy sterwe as mens. Hy sterwe as verganklike mens en toe hy opstaan. Dit is die opstanding nie 'n opstanding soos wat Lazarus deelagtig geraak het toe Jesus vir Lazarus uit die dood uit opgewek het nie. Die opstanding wat Jesus in opgestaan het, was wat ons noem 'n nuwe skepping, die 'n herskepping. Ons kan nou sê herskepping. Dit is dan praat eintlik van die ou wat weer begin leef, maar wanneer ons praat van die skepping, praat ons van die opstanding uit die dode tot 'n liggaam wat oorwinning het oor die dood, wat nooit weer kan sondig nie, wat nooit weer kan sterf nie en dit is 'n fisiese liggaam. Wat baie belangrik is is dat hierdie fisiese liggaam wat herskep is en opgewek is uit die dood, baie verband hou of 'n uh, gekonnekteer kan word. Dis 'n beter woord. Gekonnekteer kan word aan die mens wat sterflik was, wat geleef het voordat hy gesterf het, Jesus. Met ander woorde, dit is dieselfde persoon, maar in die opstanding is hy herskep tot 'n persoon wat nie kan sondig nie, wat nie kan sterwe nie in 'n fisiese liggaam. En dit is hoe Jesus dan met ander woorde vir ewig as persoon wat gebore was uit Maria beware gebly het. In die opstanding Nou hierdie opstanding wat Jesus in opgestaan, hierdie nuwe skepping. Ons wat dit glo is dan in hom. En ons wat in hom is, geniet dan die die uh, uh, die hoop of ons het die hoop dat ons dieselfde opstanding deelagtig sal wees. En dit is nou in die toekoms, maar daar's iets wat hier en nou gebeur. Nou gaan ek 'n bietjie oor dit ook gesels. Goed, kom ons gaan gou na Galasiërs toe. Nou goed, met dit in gedagte. Dink 'n bietjie hoe absurd dit sal wees indien ons teruggaan na die ou Joodse gebruike waarin ons 'n uh, kyk na die vleeslike verwysing van Jood en heiden in die lig van die nuwe skepting. Dit is amper asof 'n uh, ou ehm um, hierdie nuwe skepping so 'n bietjie op die backburner sit en so 'n bietjie hier wegstoot uit wat uh uit die lig van wat ons eintlik dan nou wil sien wat die verjoodsing is en en so van in die Joodse vlees en die beloftes wat aan hulle was ensvoorts. En ons raak eintlik baie vleeslik wanneer ons dink aan die Jode, wanneer ons dink aan hulle kultuur en wanneer ons sê ons wil hulle kultuur aanneem en so wil ons onsself verryk. Ons sien baie mense wat sê toe ek deel raak van die Joodse manier van doen en die Joodse feeste onderhou en die Joodse manier van dink, toe voel ek so verryk, ek voel so na aan die Here. Nou ek glo dat jy na aan die Here voel want voor jy begin het met dit was jy regtig baie baie ver. En as vir Joodsing jou laat nader voel, dan moet dit nie vir jou teken wees van 'n uh, 'n beterskap nie, dit eintlik vir jou wys hoe ver was jy van die waarheid verwyder dat 'n Jood 'n vir Joodsing jou laat nader voel. Nou dit wil ek nie sê om jouself of om jou te beledig of om jou sleg te sê nie. Ek wil net die realiteit van wat aangaan net op die tafel sit want dit is eintlik wat aangaan as jy gaan en sê ek hou 'n Joodse fees en dit laat my nader voel aan die Here meer as wat ek gevoel het toe ek in Jesus Christus beginne glo het en wanneer ek uh, begin om 'n Joodse klere klere te dra en uh, preshoes en al daai tip van goeders en ek kyk en, en ek vestig my aandag op die Joodse manier van doen en wanneer ek met Jode te doen het dan voel ek nader aan die Here As jy nader aan die Here voel wanneer dinge waarvan Jesus mense kom red het om eintlik vry te kan wees. As jy as dit jou laat nader voel aan hom, dan moet jy besef dat jou oorspronklike verstaan van die evangelie heeltemal verkeerd was. Dat jy nie verstaan het wat daar wat daar gebeur het nie. Baie van ons uh, kom tot bekering. Ek was een van hulle. Ons kom tot bekering en ek glo aan Jesus en ek roep Jesus aan en ek ervaar iets vind plaas met my. Ek ervaar 'n liefde vir Christus. Ek ervaar 'n liefde vir God, maar ek het nie verstand nie. Ek verstaan nog nie waarin ek gered is nie. Ek verstaan nie wat met my gebeur het nie. En Paulus kom en hy bid en in een van die dagstukkies het ek daaroor gepraat vandag, waar Paulus se gebed nie vir Jesus is dat ek wens dat jy hulle kan verstaan. Ek wil jy moet verstaan. Jy moet verstaan hoe hoog of wyd of diep en hoe lank die liefde van God is. Jy moet moet verstaan hoe werk hierdie evangelie? Want wanneer jy kan verstaan hoe hierdie evangelie regtig werk, sal jy sien hoe jy wysheid het in elke dag se lewe rondom wat Christus vir jou kom doen het. Goed. Kom ons vat hierdie eerste gedeelte van die diens net saam. Wat ek wil sê is dat Jesus toe hy opgestaan het uit die dode, 'n nuwe skepping was. Hy was dit wat gebeur het toe Jesus opgestaan het uit die dode was nog nooit voorheen nie. Dit het nog nooit bestaan nie, nie in die hemel nie, nooit nêrens nie. Dit was die eerste keer wat so iets ooit gebeur het. Dit was 'n nuwe skepping wat 'n ou lyfie herskep was tot 'n skepping waarin daardie mens Jesus in gelykheid, absolute gelykheid aan God, liggaamlik bestaan met 'n verwysing van 'n sterflike liggaam uit 'n vorige sterflike liggaam gegaan wat gebore was uit Maria. Dit wat in hom plaas gevind het, gee dan vir ons die hoop op presies dieselfde en so sal ons dan vir ewig beware bly. Hierdie Jesus wat dan opgestaan het uit die dode is nie 'n geslagsgeoriënteerde wese nie. Hy is nie man of vrou nie. En vir almal as ons dink aan toe hy verskyn het aan Paulus op Pad Damascus toe wat hy in sy verheerlikte toestand ingegaan het, nou wat ek dink wat gebeur het is Jesus was opgewek uit die dode. Hy het 'n onsterflike liggaam gehad. Hierdie onsterflike liggaam, glo ek, was nog steeds 'n man gewees, maar hy moes nog opvaar in die hemel en gaan sit aan die regterkant van God waar hy in totale heerlikheid van God bekleed was. So 'n onsterflike, sondevrye man het toe gegaan en liggaamlik die volheid van God uitgaan beerf. En daar waar hy nou is, wie hy nou is, is nie man of vrou of slaaf of vry of Jood of heiden. Hy is die volheid van die godheid in 'n liggaam in 'n liggaam wat 'n verheerlikte toestand bereik het wat ons nie eens weet om in woorde te definieer nie. Maar ons weet dit is liggaamlik en ons weet dit hou verband en dit red eintlik hierdie sterflike mens tot die volle toestand van God. Dit is waaroor dit gaan. Klink 'n bietjie tegnies, maar dit is kern van die evangelie mens. En as ons dit nie sien nie, kan ons so maklik vervalle raak in verjoodsing. Ons ons kan so blind raak vir wat God eintlik vir ons wil doen. Ons wat volgens die Jode heidene is, meeste van ons wat na hierdie boodskap luister, sal eintlik voel dat hy Jode is so een stapjie hoër. Hulle weet beter Ek het al hoevel keer gesien, dan kom mense, dan lees hulle 'n skrif, dan sê hulle hulle het met 'n Jood gepraat en daai Jood sê dit en dit en dit. Weet jy wat, die feit dat iemand 'n Jood is, beteken nie hy verstaan enigiets nie. Wie was die mense wat Jesus gekruisig het? Hulle het absoluut niks verstaan. Ek gaan maar sê maar die Jode, jy weet die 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 Jode sê, jy weet dat daai woord beteken dit en daai woord beteken dat en ek wens so graag ek wil so graag Hebreeus kan praat en ek wil so graag 'n uh, Grieks kan praat. Weet jy ek wil vir jou sê die evangelie is nie in Hebreeus of in Grieks geskryf nie. Die evangelie is geskryf in die opstanding van Jesus Christus. En as ons dit net kan sien en verstaan Hy's geskryf in liefde. Dit is waar in die evangelie geskryf is. Jy hoef nie Hebreëse te kan verstaan. Ek wil vir jou dit sê, jy moet eers die evangelie verstaan. Dan wanneer jy klaar die evangelie basies in totaliteit verstaan, dan kan jy die Hebreëse gaan lees en jy kan dit wat jy verstaan daar raak lees en jy kan sien dit is wat eintlik nog altyd geskryf is. Maar ek wil vir jou sê jy dit werk nie andersom nie. Paulus het nie begin by die Hebreëse taal, by die Hebreëse gebruike, by die Joodse gebruike, die Joodse feeste en al dat tip van goed. En vanuit die Joodse feeste het hy Christus gesien en verstaan nie. Nee, dis verkeerd om. Paulus het begin by die opgestane Christus wat aan hom verskyn het, 'n helder lig 'n mens wat die volheid van God besit, wat nie man of vrou is nie, wat nie 'n slaaf of vry is nie, wat nie gedefinieer kan word as of as Jood of nie Jood nie. Hy daar begin toe gebruik hy dit as die ehm um, lens waardeur hy gaan kyk na die skrif, toe kyk hy na die feeste en hy sien die feeste en die profesie en alles dui na hierdie waarheid en daardeur sê hy al hierdie goed het al verval nou ons vind dat Paulus as hy gaan kyk in Handelinge nog steeds gegaan het en sekere feeste uh bygewoon het en ek dink selfs baie Christene het wanneer hulle in die tempel wou ingaan na hulle tot bekering gekom het, het hulle nog steeds die offers gebring en al daai tipe van goed waarvan ek dink Paulus definitief een van hulle was. Hy het nie gesê ek gaan nie, nie ek gaan net in die tempel instap nie. Nee, daar was sekere wassings en sekere goed wat moes gebeur voor jy daar kon ingaan en hy het daar ingegaan en daardat hy die evangelie gaan preek. Maar die verskil was hy het dit nie gedoen as 'n verering van daai stelsel nie. Hy het dit gedoen want dit was maar die gebruik van daardie tyd en indien jy in tempelhofe gaan staan en gaan preek. Indien jy daar met daai mense te doen wou hê, moes jy maar 'n Jood word vir die Jood. Maar dit was nie 'n verryking nie. Dit was eintlik 'n moeite wat hulle gegaan het om by mense te kan uitkom om die evangelie te kan verkondig. Dit is om 'n Jood te word vir die Jood. As ek uh, uh sê ek het 'n bediening uh onder Jode en ek bly in Israel, dan sal ek sekerre van hulle gebruike aanneem om hulle te kan bereik, maar ek sal glad nie aanneem as 'n verryking vir my geloof nie. Totaal nie. En wat ons vind vandag is, ons vind 'n klomp Christene gaan en verkondig 'n Joodse manier van doen aan ander Christene. En dan voel hulle tog te geestelik. Uit tog. Ehm um, kom ons lees. Ek wil graag lees van uit Galasiërs en maar like dis wat ek nou vir jou gesê het uit die skrif wat ek vir jou wys. Hy sê in Galasiërs 3:23 Before the coming of this faith we were held in custody under the law locked up until the faith that was to come would be revealed. So wanneer jy onder die wet is, wat gebeur? Jy's opgesluit. We were locked up. As jy onder die wet is, is jy opgesluit. Jy's nie vry nie. Jy's opgesluit. So, the law was our guardian until Christ came that we might be justified by believing what was preached about Jesus. Now that this faith has come, we are no longer under the law or under the guardian. So, in Christ Jesus, you are all children of God through belief in Jesus. For all of you, who were baptized into Christ have clothed yourself with Christ. In that place where you've clothed yourself with Christ, verse 28, there is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male or female, for you are all one in Christ. Now, if you belong to Christ, Then are you Abraham's seed and heirs according to the promise. Goed, so wat sê hy hier? Hy sê wanneer ons ons laat doop in Christus, dan beklee ons ons met Christus waar daar geen Jood of heiden is nie. Goed. Nou, as jy in Christus is, het jy jou beklee met Christus. Hierdie bekleeing met Christus is nie net 'n doktrine wat ons verstandelik aanneem nie. Hierdie bekleëing met Christus is 'n plek waar ons sê liggaamlik bestaan daar nie meer iets soos 'n Jood of 'n heiden nie. Ons ontken nie die fisiese opstanding en die liggaam van Christus wanneer ons sê ons bekleë ons met Christus nie ons erken dat Christus opgestaan het in 'n fisiese liggaam en dat hierdie liggaam verheerlik is tot die volheid van God waar hierdie liggaam in 'n kondisie is waar hy nie gedefinieer kan word as 'n uh, as 'n liggaam wat Jood of heiden is of waarin jy vryheid definieer op grond van slaaf of vryman nie of waar jy geslag kan bepaal nie dit is die volheid van God liggaamlik dit is wat dit is hoe daardie liggaam gaan lyk en hoe hy sal wees sal vir ons moeilik wees om te kan presies sê wat dit is vandag maar ons weet dat Wanneer hy verskyn, sal ons fisiese liggame liggame raak wat nie afhanklik is van kos nie, nie afhanklik is van suurstof nie, wat nie hoef asem te kan haal om te kan leef nie, want die volheid van God sal lewe gee aan elke sel van ons liggaam. Nou sê Paulus, wanneer ons ons laat doop het in Christus, het ons ons bekleë met Christus dan beklee ons ons met Christus. So ons sê dat ek beklee my in my gedagte, in my geloof met die onsterflike fisiese liggaam van Christus en dit raak my verwysingspunt van dit is die bron van realiteit. Dit is die lens waardeur ek alles besigter. En dit is wat Paulus hier sê. Hy sê wanneer ons ons in Christus laat doop het met ander woorde wanneer ek sê ek het saam met hom gesterwe en ek het met hom saam met hom opgestaan dan bekleek my met hierdie realiteit as die waarheid rondom my nou daar in daardie kondisie kan ek myself nie noem 'n messiaanse Jood nie lieve mensdom dit is iets wat iemand opgemaak het want hy wou nie die die oue laat gaan nie hy probeer die oue vermeng met die nuwe nou noem jy jouself 'n messiaanse jood en die christene is so lief om dit te gebruik. Wie daai ou oh daar nê, nee, wie daai? Sien hom so saggies vir die ander. Hy is 'n messiaanse jood. Ho. 'n Messiaanse jood o. Hy, hy, hy ken God in sy wese my broer. En deur dit te doen doen ons afbreek en wat Christus vir ons kom doen het. Die Bybel praat nie van Messiaanse Jode nie. Hy praat van Christene. Daar was of Jode of Christene. Die mense wat tot, die Jode wat tot geloof gekom het, was Christene genoem. En toe is die heidene ook Christene genoem. Daar was net Christene of Jode of dan nou Hyden, dis wat daar was. Maar hy wat hom laat doop het in Christus, wat tot die geloof gekom het, daar was nie meer 'n ding soos 'n Jood nie. Daar dit het nie meer bestaan nie, want daar was 'n nuwe skepping. En hulle wat wat geglo het, het hulle geklee in Christus. Goed, ek wil nou gaan na die ehm um, wat het my notas gemaak. Nou moet ek hom maar so uit die kop uitpreek. Dit wat dis nou wat gebeur as jy 'n klein notaatjie maak. Dou hier daai klein papiertjie van my. Ek gou nie so kyk. Nee, wat ek vat hom sommer so uit die kop uit. Kom ons gaan gou na ehm um, Kolossense toe. Kolossense of nee, kom ons gaan eers na Efesiërs 2 toe. Efesiërs hoofstuk 2 en dan lees ons vanaf vers 15. Sorry, now, I say, For he himself is our peace, who has made the two groups one, and has destroyed the barrier, the dividing wall of hostility, by setting aside in his flesh the law with commandments and regulations. His purpose was to create in himself. One new humanity out of the two, so making.